Onthou altyd, geloof is nie om harder te probeer nie, maar om dieper te vertrou. Elke storie het 'n begin en 'n einde. Net so het jou geestelike reis ook 'n begin en 'n einde. Die Bybel sê as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verbygegaan. Kyk, dit het alles nuut geword. 2 Korintiërs 5 vers 17. Dis jou beginpunt in Christus. Nou hoe gebeur dit? Jy hoor die evangelie, die goeie nuus van Jesus, dan glo jy in Jesus. Jy vertrou dat wat hy gedoen het genoeg is en dan die Heilige Gees wek nuwe lewe in jou. En dan word jy weergebore. Van daardie oomblik af is jy een met Christus. Jy dra sy geregtigheid en nou behoort jy aan sy familie. En dit verander alles. In hom is jy vergewe van jou sondes en vervul met geestelike seëninge en volkome vry. Die Gees bring ook nuwe vrug in jou lewe: liefde, vreugde, vrede, geduld en selfbeheersing. En hier is die beste deel. Jesus sê, ek gee hulle die ewige lewe en hulle sal nooit verlore gaan nie en niemand sal hulle uit my hand uitruk nie. Johannes 10:28. Onthou, geloof is nie om harder te probeer nie, maar om meer op God te vertrou. Begin in Christus leef. Begin in Christus. Jy eindig ook in Christus. Dis waaroor jy gemaak is. So om op te som, jou begin is in Christus, jy leef in Christus, jy eindig in Christus. Dis waarvoor jy gemaak is.